En 'n lekker hartlike maandagmôre groet vir jou. Ja, julle, die naweek is verby en so hardloop die jaar ook na sy einde toe en alles begin nou tot 'n einde kom. En ons het 'n paar goedertjies wat ons doen wat ons nou gesê het, dit was nou die laaste van die, dit was nou die laaste van dit. En so gebeur dinge. En voor ons oë uitvee, is dit Kersfees. En as ons weer kyk, is dit weer die nuwe jaar. Nou ek wil nou vanmôre vir jou sê, terwyl ons hierdie fase ingaan na die einde van die jaar se kant toe, kom ek en jy laat toe dat die geur van Christus nog steeds in ons vloei, sodat mense die wel aangename geur van God kan kry, selfs in hierdie dae waarin ons nou alles begin klaarmaak en bymekaar kry, sodat die heerlikheid van God deur my en jou aan mense versprei kan word. Kom ons gaan soek 'n geleentheid om net vir iemand te kan sê, God is good all the time. En ons skop ons maandag af met hierdie ding van God is good all the time and all the time God is good. Maak saak wat vandag gebeur nie, God is goed. Here, baie dankie vir die goedheid en die guns oor ons. Dankie vir hierdie week wat voorlê en dankie Here dat U in hierdie week alreeds ver voor ons vooruit is. Dat U vir ons reeds die stryd gestry het. Al wat ons moet doen is inval en weet dat God's got an army and in this army I got a part. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.